Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Here, ons dankie dat ons kinders van U kan wees. Ons dankie dat ons onsself ook Christene kan noem. Here, ons vra ook vanmôre dat U vir ons U genade, U barmhartigheid en die vrede sal gee, dat U met die Heilige Gees ook deur ons harte en deur ons verstand sal werk, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê, dat ons dit in ons harte sal aanneem en dat ons dit ook in ons lewens sal gaan uitleef, om ook daardeur die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom, ook aan U te bring. Here, daarom vra ons ook vanmôre, spreek nou tot ons, want ons die kinders wil graag luister. En ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons is besig met ons reeks waar ons die vraag vra, wat beteken dit om 'n Christen te wees? Ons beantwoord hierdie vraag nou oor 'n afgelope klompie Sondae, veral uit die hand van die Heidelbergse Katekismes, Sondag 12, vraag en antwoord 32. Ek wil hê dat ons vanmôre weer daar moet begin. Die vraag vra, maar waarom word jy 'n Christen genoem? En die antwoord, omdat ek deur die geloof 'n lid van Christus is en daardeur deel het aan sy salwing, sodat ek sy naam bely, myself as 'n lewende dankoffer aan hom toewy en met 'n vrye en goeie gewete in hierdie lewe teen die sonde en die duiwel stry en hierna in ewigheid met hom oor alle skepsele regeer. Nou vanmôre vra ons steeds hierdie vraag, wat beteken dit om 'n Christen te wees? Of waarom word jy 'n Christen genoem? En vanmôre gaan ons infokus op die volgende gedeelte, en dit is hierdie gedeelte wat sê, en met 'n vrye en goeie gewete in hierdie lewe teen die sonde en die duiwel stry. En met 'n vrye en goeie gewete in hierdie lewe teen die sonde en die duiwel stry. Ons gaan vanmôre lees uit Efesiërs 6 uit, daardie baie bekende gedeelte wat gaan oor die wapenrusting van God. Ons gaan saam lees daar vanaf vers 10 af. Soos wat ons hier gaan lees deur die wapenrusting van God, Efesiërs 6 vers 10 tot 20, wil ek alreeds die aandag daarop vestig. Let op hoe daar ook in hierdie verse vir ons daarop gewys word, hoe ons nie net teen die sonde en die duiwel moet stry nie, maar ook hoe ons dit uiteindelik moet doen. Ek lees vir ons saam in Efesiërs 6 vanaf vers 10. Eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees, dit is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees,
en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in kettinge, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek soos ek moet spreek. Ek lees vir ons net tot sover. As teksverse wil ek vir ons 2 verse hier uitlig. Die eerste ene is Efesiërs 6 vers 11. Ek wil hom weer vir ons lees. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. En dan ook vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied. Nou wanneer ons hier na ons teksverse kyk, dan herinner dit my aan die 7de stap van die 8 stappe van die heilsorde, en dit is om te volhard tot die einde toe. Om te volhard beteken ook dat ons voortdurend teen die sonde en die duiwel sal stry. Nou, ons sien vanuit die katekismes dat ons moet bly stry hier in ons antwoord, bly veg, bly weerstand bied teen die sonde en teen die duiwel. Dit is met ander woorde 'n geveg wat hier besig is om sonder ophou in 'n sekere sin af te speel. Nou, as ek aan 'n geveg dink ek aan 2 kante wat teen mekaar oorlog voer, teen mekaar veg. 2 konings met hulle leermagte of hulle manskappe wat op die oorlogsveld teenoor mekaar optrek. En dan is daar 'n oomblik voor hulle die geveg begin, waar hulle mekaar van 'n afstand af oor die oopte wat tussen hulle is, bekyk. Net die oop grond tussen hulle is wat hulle dan nog skei. Op daardie stadium voordat die geveg begin, ons sien dit altyd in die flieks ook, praat die koning gewoonlik met sy manskappe, met sy leermagte. Vir oulaas praat hy hulle moed in, en ek wil amper sê, sweep hy hulle ook op om gereed te wees vir die oorlog wat voorlê. En dan uiteindelik weet ons, word die oorlogskreet gewoonlik geskreeu, en wanneer dit gebeur, dan weet die 2 kante, dis nou tyd om op mekaar af te storm, en dan hardloop hulle in mekaar in, en die oorlog, die stryd begin. Nou hierdie beeld wat ek hier geskep het, is ook gepas, want hierdie laaste gedeelte van die katekismes antwoord, waar ons sien dat ons onsself Christene kan noem, handel juis ook daaroor dat ons die koningsambt moet beklee. Sien, ons word geroep om as konings te bly stry, te bly veg teen die sonde en die duiwel, en uiteindelik ook die sonde en die duiwel te oorwin en daaroor te heers. Net soos wat ons van die begin af deur God uiteindelik gemaak is, soos Adam en Eva in die paradys, om te heers oor die aarde. Ons is van die begin af geroep om konings te wees. Nou, in Openbaring 1, wanneer ons die eerste klompie verse daar lees, dan sien ons dat ons uiteindelik van die begin af ook deur God geroep is en uitverkies is om konings te wees. Ek wil net vir ons lees daar tussen verse 4 en 6. Ons sien daar, of ons lees, Johannes aan die 7 gemeentes in Asië, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerstes oor die koning van die aarde. Aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en nou sê vers 6, en ons gemaak het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen.
So ons sien hier dat ons deur Jesus se offer vir ons, die feit dat hy vir ons gesterf het en vir ons oorwin het, uiteindelik konings gemaak is. Openbaring vertel vir ons meer daarvan in baie ander gedeeltes, maar ek wil net nog een gedeelte uitlig. In Openbaring 5 in verse 9 en 10 lees ons die volgende. Ons sien daar, hier word van die oorwinning in die hemel vertel, en ons lees daarvan vers 9 af. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak. Dis nou Christus. Want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En het ons konings en priesters vir ons God gemaak en ons sal as konings op die aarde heers. En ek wil hierdie laaste gedeelte ook beklemtoon. En ons sal as konings op die aarde heers. Weereens wil ek sê, ons moet verstaan, ons is geroep om konings te wees. Jesus Christus het dit vir ons moontlik gemaak om konings te kan wees. En hy het ons deur die salwing van die Heilige Gees ook gesalf om konings, priesters en profete vir hom te wees. Ons is dus deur Jesus Christus konings gemaak sodat ons konings sal wees en hier op aarde sal heers uiteindelik ook oor die sonde en die duiwel. Nou dat ons dit weet, wil ek die verdere vraag vra, hoe behoort ons nou te reageer? Of hoe behoort ons as konings te reageer? En die antwoord is in kort, tot eer van God. Dis waaroor alles gaan. Maar as ons kan uitbrei daarop, hoe behoort ons as konings te reageer sodat dit tot eer van God is? Ons moet juist doen dit wat die Bybel vir ons sê, dit wat ons teksverse vir ons sê, dit wat die katekismes se antwoord vir ons sê. Ons moet bly veg teen die sonde en die duiwel, of soos wat die katekismes dit verwoord, en met 'n vrye en 'n goeie gewete in hierdie lewe teen die sonde en die duiwel stry. Nou sien, ons teksvers vers 11 sê juis, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. En ek wil hê ons moet vanmôre daar begin. Ons moet weet, die duiwel gaan jou gewete en ook jou identiteit in Christus aanval. Hy gaan jou probeer oortuig dat jy nie 'n koning is nie, dat jy nie 'n kind van die Here is nie en dat jou sonde te groot is en dat jy nie daaruit kan opstaan nie. Hy gaan jou laat skuldig voel en hy gaan jou sonde teen jou wil gebruik om jou in die stof en in die grond van jou sonde te hou, sodat jy dink jy kan nie daaruit opstaan nie en jy kan dit nie oorwin nie. Maar hier is die belangrike wat ons moet hoor. Jesus het vir ons sondes gesterf. Jesus het met sy bloed aan die kruis ons sondes skoon gewas, nadat hy die perfekte sondelose lewe vir ons in ons plek geleef het. En Jesus het vir ons nie net gesterf nie, maar hy het ook vir ons die dood oorwin, deur op die derde dag uit die dood uit op te staan. En daarom is ons oorwinnaars in en deur Jesus Christus, oorwinnaars ook oor die sonde en oor die duiwel en oor die ewige dood. So wat belangrik is ons moenie die duiwel se leuns glo nie. Hy is nog altyd die vader van die leuen. Hy is 'n leenaar en 'n mensemoordenaar en dis wat hy probeer doen. Elkeen van ons is in en deur Christus oorwinnende konings. Ons identiteit is in Christus as oorwinnaars. Romeine 6 vers 14 sê ook vir ons iets daarvan as ons daar lees, want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Sien, die sonde en die duiwel sal oor ons nie heers nie, maar ons sal oor die sonde en die duiwel heers. Ons moet verstaan, omdat ons konings is deur Jesus Christus, daarom is ons in staat om teen die sonde en die duiwel op te staan en terug te veg. En as ons die wapenrusting van God aantrek en terugveg, dan weet ons wat die uitkoms sal wees. Ons
sal oorwin, want Christus het reeds vir ons die oorwinning behaal. Daarom weet ons kan opstaan van die grond af op, die stof van ons voete af afskud, daardie stof van die sonde, en ons kan terugveg as konings wat toegerus is met die regte wapens, en ons kan in en deur Jesus Christus regeer oor die sonde soos koning, soos wat hy ons geroep het, soos wat die plan van die begin af was binne sy groot verlossingsplan. Die vraag is dan weer, maar hoe doen ek dit? Hoe doen ons dit? En kom ons luister verder wat ons gelees het in Efesiërs 6 van vers 12 of verder. In vers 12 lees ons, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ons moet weet en ons moet besef, dit is ook 'n geestelike stryd. En ons moet sorg dat ons dus geestelik gereed is om ook weerstand te bied. Daarom moet ons onsself geestelik versterk om te oorwin en om te regeer. En die vraag sal dan wees, hoe versterk ons onsself geestelik? Ons kry ook hier die antwoord in Efesiërs 6, wat deel is van die wapenrusting, die laaste item wat genoem word, dit is gebed. Maar verder ook kan ons sê, lees Bybel, kom kerk toe, oefen jou liggaam, want 'n gesonde liggaam huisves 'n gesonde verstand, maar ook andersom. Oefen jou verstand, want 'n gesonde verstand sal ook 'n gesonde liggaam huisves. As jy genoeg verstand het, sal jy verstaan, ek moet myself gesond hou. Verder kan ons sê, omring jou met die regte mense en die regte vriende, en hou jou besig met die regte dinge, hou jou besig met die dinge van God. Maak erns met sy woord, maak erns met gebed, maak erns om deel te wees van die kerk van Christus. Maak seker jy luister na die regte stemme op sosiale media. Die lank en die kort is, ek kan nog baie ander goeie sê, en die Bybel leer vir ons voortdurend wat ons alles moet doen om onsself geestelik te versterk, maar die lank en die kort bly dat ons uiteindelik moet bly volhard, dat ons moet besef dat die stryd hou eers op wanneer die Here Jesus weer kom om ons te kom haal. Maar weer eens, die belangrike is, hierdie is 'n lang stryd, dis 'n ernstige stryd, dis 'n stryd tot die dood toe, maar Jesus Christus het reeds vir ons oorwin. Ons weet ons is oorwinnaars, ons weet wat die uiteinde van die stryd sal wees, en nog meer as dit, hy rus ons ook toe met die regte wapens, sodat ons uiteindelik die stryd kan voer en kan weet ons sal oorwin. Kom ons kyk verder wat ons ook moet doen om uiteindelik tot eer van God te leef. Kom ons kyk verder wat dit verder beteken om as 'n koning uiteindelik ook te regeer. Vers 13 sê, wat ons teksvers ook is, daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. So weer eens, hier sien ons moet weerstand bied. Dit is 'n geveg, en ons kan nie net agteroor sit en niks doen nie. Ons moet toetree tot die geveg, ons moet opdaag, en ons moet volhard tot die einde toe. Dit gaan nie maklik wees nie, maar deur die krag van God kan ons weerstand bied, en sal ons uiteindelik staande bly tot aan die einde. Dis die wonderlike versekering wat ons in en deur Jesus Christus het. Maar hoe lyk dit verder? Vers 14 sê verder, staan dan vas, julle lendene, met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan. Nou as hier beskryf word, julle lendene met die waarheid omgord, dan beteken dit is eintlik maar die middellyf, en dit is die beld van die waarheid wat hier beskryf word. So wat belangrik is ons moet by die waarheid bly, ons moet in en deur die waarheid leef, ons moet opreg wees, ons moet altyd die waarheid praat. Dit moet ons beld wees, wat uiteindelik, en wat as ons gaan kyk na die soldaat wat Paulus hier in gedagte het, dan is dit ook die beld wat die hele res van die wapenrusting uiteindelik by mekaar hou, sodat die Christen kryger van God uiteindelik ook kan stryd voer, sodat hy kan veg. So ons moet die waarheid praat, ons moet die waarheid leef, wees heerlik eerlik.
En wat ons harte dan betref, is dit ook belangrik. Nie net die beld van die waarheid nie, maar ook die borswapen van die geregtigheid. Dit is wat ons harte uiteindelik beskerm. En dit beteken dat die duiwel kan maar vir ons probeer lieg. Hy kan maar met sy leuns kom, maar ons weet wat die waarheid is. Christus het ons geregtig gemaak voor God deur sy oorwinning oor die sonde en die dood aan die kruis en deur sy oorwinning oor die ewige dood deur op die derde dag uit die doodheid op te staan. En daarom het hy ons ook gesalf om konings vir hom te wees wat stryd voer teen die sonde en die duiwel. Maar kom ons kyk verder. Vers 15 sê ook, en ons moet aantrek as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. En as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. So elkeen van ons is ook geroep om nie net koning te wees nie, maar ook profeet wat deur die pad wat ons stap met die voete wat aan ons, met die skoene wat aan ons voete is, met woord en met daad, die evangelie, die blye boodskap te verkondig. En as ons dit doen, sal dit ook vir ons vrede bring, want die evangelie bring altyd vrede. Dit beteken nie dat daardie vrede maar sommer net verniet kom nie. Dit kom baie keer juist deur stryd, juist deur te veg. Maar uiteindelik wanneer ons bereid is om vir die waarheid te veg, sal daar vrede kom. En dit is die wonderlike, dis daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dis wat die evangelie bring. Dit wat Filippense 4 vers 7 van praat. Juis omdat mense dan weet dat Christus het hulle gered. En daarom uiteindelik besef hulle ook, Christus het hulle ook geroep om die goeie stryd te stry en terug te veg teen die sonde en ook die duiwel. Vers 16 sê vir ons verder, behalwe dit alles neem die skild van die geloof op, waarmee hulle al die vurige pyle van die bose sou kan uitblus. Nou die geloof moet ons besef is 'n genadegawe wat ons uit genade alleen van God ontvang het, soos wat Efesiërs 2 vers 8 tot 10 en ander gedeeltes ook so duidelik vir ons leer. Geloof is hier die skild wat ons beskerm teen die aanslag, teen die vurige pyle van die bose en die duiwel. Ons opdrag is dus om hierdie skild op te neem, om hierdie skild op te lig en daardie pyle, daardie aanslag van die duiwel uiteindelik ook te keer, sodat dit nie deurdring na ons lewens en na ons harte en na ons lyf uiteindelik toe nie. So hoe doen ons dit? Ons het krag nodig om daardie skild uiteindelik op te lig. Ons moet ons geloof versterk, want dit is uiteindelik waaroor dit hier gaan. Dis ons geloof wat die skild is, wat die aanslag, die pyle van die bose sal kan keer. So ek het reeds iets daaroor gesê. Paulus skryf vir Timoteus in 1 Timoteus 4 daar in vers 7. Hy sê maar werp onheilige en oudwyfse fabels, hy sê maar verwerp onheilige en oudwyfse fabels. So moenie jou besig hou met die dinge van hierdie wêreld en met praatjies en allerlei redenasies nie, maar bly by die Bybel. En dan sê hy en oefen jou in die godsaligheid. Maar verwerp onheilige en oudwyfse fabels en oefen jou in die godsaligheid. En dit is wat belangrik is. Weereens, hoe oefen ons onsself in die godsaligheid? Godsaligheid is daardie vrede wat ons het, omdat ons weet Jesus het vir ons al reeds oorwin. Hy gee vir ons die wapenrusting. Ons het die krag, ons het die vermoë om te bly stry tot die einde toe, te bly volhard teen die sonde en die duiwel. En ons weet ons is oorwinnaars aan die einde. Dit gee vir ons rustigheid, vrede. Dis wat die saligheid is. Ons moet ons voortdurend oefen in die godsaligheid. So wat beteken dit? Maar weer dit wat ek aan die begin gesê het. Bid, lees Bybel, kom kerk toe. Rig jou lewe op Christus, fokus op hom en leef uiteindelik vir hom. En dan sal jy ook die vrede hê. Dis hoe jy jouself ook oefen in die godsaligheid. Dis hoe jy jou geloof oefen. Dis hoe jy jouself uiteindelik ook innerlik versterk, sodat jy uiterlik ook sterk kan wees. Ons moet besef, as ons konings wil wees, moet ons verstand ook beskerm. En dit is die volgende vers wat ons ook hier lees. In vers 17 van Efesiërs 6 lees ons, en neem aan die helling van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. So eerstens hier die helm van verlossing. Dit beteken
Daardie helm is op ons koppe. Dit beskerm ons verstand. So weer eens, as ons verstand wil beskerm, moet ons besig hou met die dinge van die Here. Lees Bybel, bid, kom kerk toe. Maak erns met jou verhouding met die Here. Dit is uiteindelik hoe ons verstand bly beskerm en uiteindelik ook deur die Heilige Gees wat in en deur ons verstand en ons harte bly werk en ons bly versterk en ons bly bekragtig en bemoedig om uiteindelik ook tot eer van God te leef, om sy disippels te wees, om hom na te volg en ook daar te wees vir mekaar, om mekaar te bly bemoedig en versterk en uiteindelik ook mekaar vorentoe te help. Maar verder is dit belangrik dat ons ook gesien, nie net die helm nie, maar ek moet ook sorg dat ek God se woord ken, want dit is die swaard waarmee ek weerstand bied, waarmee ek terugveg teen die aanslae van die sonde en die duiwel, teen al die valse leringe en die dwaalleraars, mense wat die Bybel wil verdraai. Dis in 'n sekere sin ook hierdie oudwyfse fabels waarvan ons gelees het in 1 Timoteus 4 vers 7. Alhoewel ek uiteindelik sal weet hoe om hierdie mense uiteindelik reg te help, om vir hulle te sê hulle is verkeerd as hulle met al hulle verkeerde leerstellings en verdraaiing van die Bybel na ons toe kom om ons te probeer mislei en verlei, is uiteindelik as ek self ook die woord van God ken. Ek moet dus sorg dat ek die Bybel lees. Ja, dis 'n werk wat ek moet doen. Dit val nie net uit die lug uit nie. Ek kan nie net agteroor sit nie. Dit kom nie van self nie. Maar dis wat dit vat om uiteindelik 'n koning te wees. Dis wat dit gaan kos om oor die sonde en die duiwel te bly heers. En dit is 'n klein prys om te betaal. Voortdurende bestudering van die woord van God, sodat ek kan bly groei, sodat ek kan bly sterker word. En ons sal ook sien, hoe meer ons dit doen, hoe meer ek Bybel lees, hoe meer ek bid, hoe sterker sal my geloof word, hoe makliker sal ek die antwoorde hê en hoe makliker sal ek weet wat die waarheid is en hoe sterker sal die werking van die Heilige Gees uiteindelik ook in en deur my lewe wees. Maar verder sê vers 18 ook, terwyl julle met alle gebed, en hier kom gebed, en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So weer eens gaan dit daaroor, ons moet nederig bly. Ons moet nie dink, omdat ons tot konings geroep is, dat ons beter is as iemand anders nie. Die werk van die koning is eerstens juis om ander te dien. Dis wat die koning moet doen. So ons moet op ons knieë bly. Die enigste manier uiteindelik wat ons weerstand kan bied, is as ons as konings uiteindelik weer nederig sal wees en voortdurend die knie sal buig voor die koning van die koning, soos ons gelees het daar in Openbaring 1 in vers 5, die owerste oor die konings van die aarde. En dit is natuurlik Jesus Christus wat ons met sy bloed gewas het en ons gemaak het, konings en priesters vir sy God en Vader. So ons as konings moet ons knie buig voor die koning van die konings. En ons moet hom aanbid, ons moet voortdurend smeekend, bidend vir hom vra, om ons oor en weer te versterk, ons geloof te versterk, ons te lei en te rig, om as konings in hierdie wêreld ook te regeer oor die sonde en die duiwel, dat ander ook na ons sal kyk en sal sien dat dit uiteindelik die geval is. Verder is dit ook belangrik dat ons hier sal sien, hier word ook vir ons gesê dat ons juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So ons moet waak in die gebed ook. Dit beteken ons moet bly bid, ons moet bly gereed wees. Ons moet bid dat God ons ook sal versterk om gereed te wees. Want hy kom soos 'n dief in die nag, dat ons lewens gereed sal wees, maar ons moet ook vir mekaar bid, want dit is die konteks hier. Ons moet ook mekaar versterk en ons moet volhard tot die einde toe. Hier kom daardie 7de stap van die heilsorde weer deur. Ons moet bly volhard uiteindelik tot die einde toe. En dan sien ons in vers 19 sê hy ook verder, bid ook vir my, so hy sê, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. Hier in vers 19 sien ons dat
Paulus vra dat sy medebroers en susters in die geloof, die Christene, dat hulle ook vir hom moet bid. Ons moet besef, dit beteken ons moet ook vir mekaar bid en mekaar versterk en bemoedig om met vrymoedigheid, sonder om skaam te wees, die woord van God elke dag, oral waar ons kom te verkondig met woord en daad. Dis hoe ons in hierdie lewe oor die sonde en die duiwel sal heers en regeer. Verder in vers 20 lees ons ook dat hy skryf, waarvoor ek 'n gesant is in kettings, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos ek moet spreek. Ja, ons moet weet, dit gaan ook nie maklik wees om in hierdie lewe soos konings oor die sonde en die duiwel te regeer en om hierdie stryd te bly voer, te bly volhard tot die einde nie. Maar Paulus skryf uiteindelik hier uit die tronk uit. Hy skryf hier waarskynlik uit die tronk uit. Hy is nie in 'n maklike situasie nie. Die omstandighede is nie maklik nie, maar God gee vir hom die krag en ons kan ook weet, maak nie saak hoe moeilik die omstandighede is waarin ons onsself bevind nie. Ons kan weet die moeilike omstandighede sal daar wees, maar God gee vir ons die wapens wat nodig is om te reageer, om te regeer en te bly regeer en heers en te bly volhard totdat hy kom en uiteindelik die finale oorwinning kom behaal. Verder wil ek hê dat ons net kortliks ook moet kyk, nadat ons nou gekyk het wat wys Efesiërs 6 verse 10 tot 20 vir ons oor hoe ons as konings uiteindelik ook moet bly stry teen die duiwel en die sonde. Wil ek ook hê dat ons enkele gedeeltes daar uit die katekismes antwoord, die Bybelverse waaruit daardie antwoord kom, dat ons dit net ook kortliks sal bekyk. Verder vra ons dus hierdie vraag weer eens, wat leer die Bybel vir ons verder oor hoe ons as konings moet regeer en terug moet veg en beklei teen die sonde en die duiwel? Hoe lyk dit verder? In Romeine 6 vers 12 en 13 lees ons, laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers, dat julle aan sy begeertlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in diens van God. So weer eens, daar is 'n stryd te voer. Ons kan nie agteroor sit nie. Ons moet bereid wees om uiteindelik onsself beskikbaar te stel, om in die leermag van die koning van die konings te veg, as konings wat ons knie voor hom buig. Galasiërs vertel vir ons van die vrugte van die gees en ook die vrugte van die vlees. Ek wil vir ons daardie verse lees, daardie bekende verse, maar dit is deel van die manier hoe ons uiteindelik ook terugveg teen die sonde en die duiwel en as konings daaroor heers. In Galasiërs 16 en 17 lees ons juis, Paulus skryf daar, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie, want die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. En dan sê vers 18 verder, maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. So ons moenie die vrugte van die vlees dra nie. As ons dit doen, dan is die sonde en die duiwel besig om oor ons te heers, maar ons moet wel die vrugte van die gees dra. En dit is wat in Galasiërs 5 van vers 22 af vir ons beskryf word. Ek lees vir ons, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid,
selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydelle eer wat mekaar uittart en mekaar beny nie. So dis ook belangrik dat weer eens ons soek nie ons eie eer nie, ons is konings wat voor die koning van die konings buig. Ons is nederig en ons is bereid om ander te dien. Dis ook wat dit beteken om 'n koning te wees. Verder lees ons in 1 Timoteus 1 verse 18 en 19 ook die volgende. Paulus skryf vir Timoteus: Hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe, my kind Timoteus, ooreenkomstig die profeseë wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry. So wat is die profeseë? Dit geld ook vir ons. Ons is deel van die verbond van God. Ons is geroep om konings, priesters en profete te wees. Ons is deur Christus, deur sy versoenende offer vir ons aan die kruis, deur sy oorwinning oor die dood, konings, priesters en profete gemaak. En nou moet ons ook so lewe, sodat ons ook die goeie stryd kan stry. En hy sê verder vir hom, en aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. Sommige het dit van hulle weggestoot en aan die geloof skipbreek gelei. So weer eens, ons weet Jesus het vir ons gesterf, hy het vir ons oorwin. Daarom moet ons nie toelaat dat die duiwel ons oortuig dat ons sonde ons nog moet terughou nie, maar kan ons uit ons sondes uit opstaan met 'n vrye en 'n goeie gewete en daarom teen die duiwel en die sonde uiteindelik stry, soos wat die katekismus antwoord sê. Verder sê Petrus in 1 Petrus 2 daar tussen verse 9 en 12, maar julle is 'n uitverkore geslag, ons kan dit weet, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou wel bewys is. Geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge om julle te onthou van die vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel. So hier sien ons, om myself net hier onderbreek aan die einde van vers 11, ons sien hier dat vroeër was dit net die volk Israel gewees, maar nou is ons wat geen volk was nie, ons wat eintlik die heidene is, deur Jesus se versoenende offer, soos wat Johannes 3 vers 16 leer, sodat elkeen wat in hom kan glo, alle volke en stamme en nasies, soos wat ons ook gehoor het uit Openbaring uit vandag, toe ons gelees het daar in Openbaring 5. Almal wat in hom glo, sal die ewig lewe beerwe. Almal wat in hom glo, is deur Jesus se versoenende sterwe en oorwinning oor die sonde, die duiwel en die dood gesalf tot konings, priesters en profete. En ons almal word uiteindelik geroep om as konings te regeer. En dit beteken dat ons nie sal val voor die sonde nie, dat ons sal onthou van die vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel, dat ons nie die vrugte van die vlees sal dra nie, maar die vrugte van die gees. En dan sê vers 12 verder, en hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. So weer eens, leef so, sodat die wêreld kan sien, jy is 'n kind van God, jy is 'n disipel, jy is 'n koning wat heers oor die sonde en die duiwel. En dan lees ons ook in Matteus 25 vers 34 tot 40 die volgende, ons lees daar, dan sal die koning met 'n hoofletter, God, vir die wat aan sy regterhand te sê, kom, julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. So, konings kry 'n koninkryk. Ons is konings en ons is geroep tot konings wanneer? Alreeds van voor die grondlegging van die wêreld af, of wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. So toe God die aarde geskep het, en dan sê vers 35 verder, hoe reageer konings nou? Hulle dien hulle onderdane, hulle dien die mense wat God aan hulle gegee het, en dis wat vers 35 verder beskryf. Hy sê, want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee.
Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. En hoor nou wat gebeur verder. Dan lees ons in vers 37: Dan sal die regverdiges hom antwoord en sê: Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed, of dors en te drinke gegee? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en 'n herberg gegee, of naak en u geklee? En wanneer het ons u siek gesien of in die gevangenis en na u gekom? En die koning met 'n hoofletter sal antwoord en vir hulle sê: Voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. So dis hoe ons ook konings is. Ons is daar vir mekaar. Ons help mekaar. Ons ondersteun die armes. Ons ondersteun die hongeres. Ons is daar vir mense wat in moeilike omstandighede is. Ons bou mekaar op. Ons bid vir mekaar. Ons vat hande sodat ons saam uiteindelik ook sterker kan wees. En dan 'n laaste gedeelte in 2 Timoteus 2 in verse 12 en 13 sien ons ook Paulus skryf: As ons verdra, sal ons met hom regeer. Ons moet geduldig wees. Weer eens, dit kom terug na die vrugte van die Gees. As ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. So ons het dit reeds gesien. Ek moet die naam van die Here bely, en as ons sy naam bely, sal hy ons ook vir sy Vader bely as profete. Maar as ons sy naam nie bely nie, as ons hom verloon, sal hy ons ook verloon. En dan sê vers 13: As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. So wat belangrik is dat ons moet besef, dis 'n voortdurende stryd. Die duiwel probeer elke dag ons aandag weer aftrek, probeer ons weer deur die sonde ontrou aan God maak. God is tot in ewigheid getrou aan ons. Hy het ons gered, hy het ons sondes afgewas, hy het vir ons die ewige lewe gegee. En totdat ons daar uitkom in hierdie tussentyd, gee hy vir ons die wapens om te kan bly weerstand bied, om te kan bly veg, om te kan bly stryd teen die sonde en die duiwel. En uiteindelik moet ons dus ook sorg dat ons getroue en loyale konings bly, getroue en loyale krygsmanne wat die stryd bly voer, omdat hy bereid was om sy lewe vir ons te gee. Dit is ons motivering, maar nie net dit nie, ook omdat ons weet, deur die feit dat hy sy lewe vir ons gegee het, weet ons is ons alreeds oorwinnaars in en deur Christus, en weet ons sal met die wederkoms uiteindelik die oorwinning beerwe. En ons weet, ons kan hierdie stryd voer, ons kan dit alles doen alleen deur die krag wat die Heilige Gees uiteindelik vir ons gee. Daardie krag van die Heilige Gees wat ook in ons woon en ons gesalf het tot konings, priesters en profete, juis ook omdat Jesus die dood oorwin het. En daarom wil ons nie ophou veg nie, daarom tree ons voortdurend toe tot die stryd, sodat ons in alles wat ons doen, die lof en die eer en die heerlikheid, ook deur ons oorwinning oor die sonde en die duiwel, aan God kan gee, omdat alle lof en alle eer en alle heerlikheid hom toekom tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid weer saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie dat U die koning van die konings ons ook geroep het om konings te wees wat ook hier op aarde vir U regeer. Here, die stryd is nie altyd maklik nie. Soms voel dit vir ons of ons nie kan opstaan uit ons sonde uit nie. Asof die sonde ons maar al te maklik weer teruggooi en ons al te maklik weer daarvoor soek en daarvoor val. Maar Here, ons dankie en ons loof en prys U dat U ons ook toerus, dat U ook vir ons die wapenrusting gee, sodat ons kan opstaan uit die stof van ons sonde uit, sodat ons daardie stof van ons voete kan afskud en sodat ons ook deur U krag, as gevolg van die feit dat Jesus Christus vir ons gesterf het en vir ons oorwin het, dat ons ook as gevolg daarvan hier op aarde ook kan regeer as konings tot eer van U naam. Here, daarom wil ons vra, lei ons en rig ons in elke dag, dat ons nie deur die leuns van die duiwel verlei sal word nie, dat ons nie sal vergeet wie ons is nie, maar dat ons altyd sal onthou, ons is ook konings, ons identiteit is in U, en dat ons deur U ook oorwinnaars is. Ja, Here, U ken elkeen van ons by die naam, U weet ook
wat die stryd is, die stryde, die gevegte wat elkeen van ons elke dag veg, wat dit ook al mag wees. Ons almal se stryd teen die sonde elke dag. Ons stryd dalk teen siekte, teen hartseer, teen beserings, moeilike omstandighede, teen verwerping en verdrukking van hierdie wêreld. Maar Here, ons dankie en ons loof en prys U dat ons kan weet dat U is by ons. U is die koning van die konings, die een wat in die stryd voorgaan, en dat ons U dan ook met 'n geruste hart in hierdie stryd kan volg, omdat ons weet aan die einde van die stryd staan U as die oorwinnaar, en dat ons ook in en deur U oorwinnaars is. En Here, daarom vra ons, werk voortdurend met die Heilige Gees ook daardie 8 stappe van die heilsorde in ons harte. Gee dat ons voortdurend sal volhard tot aan die einde, dat ons nie sal moed opgee nie, maar dat ons sal weet, ons krag kom van U af. En Here, daarom vra ons ook, versterk ons gedurig deur, gee vir ons gedurig weer daardie vrede, omdat ons weet, U het vir ons gesterf, U het vir ons oorwin. Gee vir ons daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan, en Here, gee dat dit ons dan ook sal dring tot lewens van dankbaarheid, waar ons in alles wat ons doen, die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom, dan ook aan U bring. Here, al hierdie dinge vra ons en bid ons, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen.